Vader, prys die naam van die Here Jesus. Wil ek erkenning gee aan ons apostel, ons apostel, prys die naam van die Here. Halleluja. Ek wil my pastore gaan, ons evangelis, ons herder, ons diaken, ons moeders, die jeugd, die sonderskool, as wonderlik begoud, prys sy mooi naam. Halleluja. Nou maar Pieters vrouwe man, prys die naam van die Here. En dis van die tyd in, wat ons gaan sien, prys die naam van die Here. Wat een type vrou is jy? Prys die naam van die Here. As dit een praatsak die, wat het is. Halleluja. Halleluja. Prys sy mooi naam. Halleluja.
in mezelf, Heer Jezus. Ik bid mij God dat u mij tong en lippen nog zal aanraken. Dat u mij zal bedekten, Heer, van mijn hoofd tot mijn voetzool. Dat dit wat ik zal spreken, Heer, Heer, u is alle Vader. Kom zien het nog verder in die machtige naam van Jezus. Heer, in dankzij. Amen. Colossense 4, prijs die naam van de Heer. We gaan het lezen van vers 4 af. Halleluja. Dat ik dit openbaar kan maak zoals ik dat behoort te spreken. Wandel in wijsheid teenoor die wat buiten is en koop die tijd uit. Halleluja. Jesus was
Halleluja.